Lieve vrienden, goeiemorgen. Ons is nog een ochtend en dis theetijd. Die koue is maar so bietjie hier bij ons, maar daarom is al altijd warm stories en warm thee om dit te verdrijf. Ons gesels so die wonderwerke van ons gemeente. Dis so bietjie getuienis, ietsie wat ons hoop net weer een keer ook die hand van die Here sal beklemtoon in ons levens, in ons alledaagse levens. Ons wil vandaag baie graag gesels oor die wonderwerk in Chris en Elsabie Swanepoel se lewens. Nou, daar is een paar wonderwerke. Ek weet Elsabie was op een stadium in een ongeluk geweest met die kinders. Dis een story ook vir sy eie, maar ons wil bietjie gesels oor Chris se siekbed en die ingrype van die Here in hulle lewens. So Manda, oudergewoonte, jy sit die gesin in context. Wie is Chris en Elsabie Swanepoel? Chris en Elsabie Swanepoel, hulle het een bezigheid. Ek weet, hulle het op een plaas geblei, buiten Warmbad. Lang geboer by Warmbad, ja. Maar ek het hulle hier leer ken toe hulle hier ingetrek het, die boer. Makkelijkste manier om te sê wat gebeur het, is een van hulle dochters was een onderwijseres gewees by Hoërskool Silverton. En so deur ons bediening, toe het sy vir ma en haar pa gesê, ek soek julle weer in die kerk, en so het hulle gesin hier ingeskakel. O ja, goed, ja. Hulle het een tweeling dochterkies, Emma en Lona. Emma en Lona, en dan vir Klein Chris. Klein Chris, baie goeie golfspeler. Professionele golfer, ja. En hy is getrouwd met Andrie, en hulle twee prachtige kleinkies, vir Lizetti en vir Chris. Klein Chris, ja. En ek weet nie of ek het mag sê nie, maar die Swanepoels het een bezigheid op. Ja. Ons adverteer sommer vir julle, Swan Properties. Wel, ons kan met groot liefde rarig hulle aanbeveel. Elsabie het my gehelp om my huis te koop en hulle bestuurhuis Benjamin. Ja, so. So ek dink sommer net vir dit dankie. Ja, Chris, dit moest jy op die TV. Nee. Chris Swanepoel Senior. Ek dink hy aanvaard dit as ons het sê, want sy gesin sal het vir hom sê, hy is daarom nou rarig een meneer. Hy is die patriarch van die familie. Ja, jy sien hom so nie. Ek dink hy beheer hulle nie, maar hy bestuur. Hy is die stamvader. Hy het eindelijk een klomp lekker stories wat ek van kan vertel. Ek weet, hy het altyd toe die kinders klein was, het hy gesê, niemand beklei in die huis nie, net ek. So, dit sit om somme in context. Chris, jy wonder nie, jy weet hoe hy voel. Baie sterk opinies en hy staan daarby, wat ek altyd respecteer. Maar die story waarover ons vandag wil praat is, Chris was op een stadium in sy leven, terwyl die kinders nog jonk was, gediagnoseer met 'n siekte. En hy was gediagnoseer met kanker. En ons wil so 'n bietjie praat oor wonderwerke. En die getuienis, en ek hoop regtig dat daar tyd sal kom wanneer julle die geleentheid sal hê om bietjie sommer hier by die tee na diens met hierdie mense te gesels. Maar Chris se getuienis lei as volg. Hy sê vir my, hy was gediagnoseer met hierdie kanker en dit was een vreselike progressieve kanker, agressief. En die dokter het vir hom gesê, ons voorsien nie 'n lang toekoms nie. En sy gebed is, hy het met die Here gaan praat en hy het vir die Here gesê, ek het klein kinders, jy het my hulle pa gemaak en as jy wil hê, ek moet hulle groot maak, dan moet jy hier ingryp. En veel meer as 30 jaar later is Chris nog steeds in remissie, nog steeds gezond, en loop hy geloofspad. Soms moeilik, soms makkelijk, soms optrane, baie kere aftrane, vandag tot saam met sy kleinkinders. Ja, maar hier wil ek daarom ook sê, ek dink Elsabie, sy versorg die man so mooi, ek weet, sy vertel partij keer by die pannekoek, ek weet nou nie of ek nou uit die huis uit praat nie, maar dan sal sy sê, Chris kry verskrikkelijk vinnig koud, so sy het van hierdie vlies kombersies wat sy oor die lakens sit en dan kruip hy in en dan boe oor hom ook nog dit en sy pas hom so mooi op, nee, en sy so erg oor hom, hulle is een baie mooi paarkie. Ja, vinkel en koljander. Ek dink as mens, as ek dink aan Chris en Elsabie, dan is het weer een keer vir my hierdie getuienis van hoe teenoorgestelde persoonlikhede in een huwelik kan saam functioneer, want Elsabie, as ons nou gesê het, Chris is hierdie patriarch, hierdie stamvader wat hier het in gebied, dan het Elsabie hierdie
absolute sagte, sagte benadering. Moeder en, dit is wat sy is, want sy is so oor haar kleinkinders, sy is so oor al haar kinders, nee. Wel, ek kan nou dit sê. Ek het eendag, was al krisis geweest, nou ons oumas van ons kinders bly ver. Jy weet, hulle is op die plaas, en my ma's in Katu, en hier was een of ander krisis geweest by die kerk, en ek het die seuns by my, en Elsabie, hulle bly letterlik op die bult van ons huis af. En ek bel vir Elsabie, en ek sê, Elsabie, ek weet jy kyk altyd so mooi na jou eie kleinkinders, het jy miskien een kans of een plekje vir twee extra? En sy sê van Wyk, laai hulle af. Nou langs door die kort, daar laai ek my twee seuns af by Elsabie Swanepoel. En toe ek daai twee manne moet gaan oplaai, denk jy nou een van hulle wil terugklim in die kar. En van daai dag af, en is al een jaar later, as ons op die bult ry, dan sê Benjamin vir my, kan ons nie by die ouma bly? So ek dink, ons wil praat oor die wonderwerke, ja. En sê hoe ongelooflik die Here ingegryp het in Chris siekbed, maar dan ook hierdie mooie getuienis, nee, van hoe liefde rarig alles oorwin, nee? Alles oorwin, want ja. Ou Elsabie, ek weet, klein Chris, dis nou Chris Swanepoel ja. Junior, sy sientjie, Christian, jong, as die man een kans het, glip hy by die hek uit, en dan sy na sy ouma toe. Want ja. Daar is dat ook so lekker om ietsie te vertel van die Swanepoels. Kyk, as jy by hulle gaan kyk, Chris Swanepoel, hy duive, hy ren, ja. Wedstrijd duive, wat daar rondvlieg, hulle het hoenerkies, hulle het budgies, hulle het visse, en dis ook om die kleinkies daar wil wees. Dis amper soos 'n dieretuin hier op die bult. Ja. Nee, jong, hulle, Elsabie, weet jy wat as ek haar sien, dan sien ek hierdie, jy kan enige tyd op haar knoppie druk, dan sal sy is altyd bereid om te help, as sy besig is, as sy sê, kan ek anders kof vat, of kan ek dit doen, maar ek, kyk, want sy moet mense uitvat, en dan, sy probeer altyd dit so inpas, ja. En sy is absoluut hierdie, sy is 'n dienerkie, nee? Definitief. Ja. Chris en Elsabie, ons sal verseker nog op een stadium bietjie gesels oor Klein Chris en Andrie, en dan oor jou tweeling ook, want ek weet, hulle aard so bietjie na hulle pa. O, is dit so? Maar Elsabie, Chris, ons loof nog steeds die Here, saam met julle vir daai ongelooflike ingrype, daai mooi wonderwerk in julle lewens, en dis vir ons net 'n vreugde om saam met julle 'n geloofspad te kan stap. Geloofspad te loop, ek stem saam.